Welkom terug by Nou die Blou. Soos julle weet, praat ons oor laerskool rugby. Saam met my is Hector, hy is die sekretaris van die laerskool Bloublou rugby vereniging. Hector, welkom hierso. Ek weet jy het 'n lang paadjie laas jaar gestap. Ons het 'n rowwe kruie week aangebied by Menlo Park binne 10 dae se beplanning en goeie. So ons het 'n lekker tyd gespandeer. Hector, ons gaan 'n bietjie vanaand praat oor die twee afdelings, die makroskole nommer 1. En hierdie week praat ons net oor die bepalings. Volgende week sal ons julle 'n bietjie uitslaag gee wat gebeur het en dan die volgende wedstryde. So vir my kant af baie welkom. Jy ken nou die skole, so ek gaan sommer by die huis in die deurval hierso. Môre aand 8 Mei, die eerste wedstryd daar's Linwood teen Garsfontein. Dis altyd 'n lekker een en dit is eintlik maar bierskole te mekaar. Hoe lyk die spanne hierdie jaar? Wat sê jy Linwood of Garsfontein? Want ek het nou Garsfontein gesien by die Wille Klawer. Waar hulle laas jaar baie goed gehad het, fenomenale span laas jaar gehad. Hierdie jaar 'n bietjie gesukkel by Wille Klawer. Die Kaapse skool het ons 'n bietjie geboelie vir die eerste keer weer. Wat is jou indruk tussen Linwood en Garsfontein? Ja, eerstens Jacques, dankie. Ja, dis net 'n plesier. En die tweede ding is ek dink Linwood het nou van A1 af opgeskuif. Ja, daar was hulle groot onder. Hulle is nou eintlik wel onbekend in daai liga. Hulle het die potensiaal om 'n upset te maak in enige van daai spanne. Maar ek dink Garsfontein is dalk meer wedstryd fits as wat Linwood is. Hulle kom terug van 'n Wille Klawer af, so hulle het 'n bietjie seer lywe. Ja. Maar ek dink dit gaan 'n interessante wedstryd wees. Om te sien. Ek dink dit gaan baie gelykop wees. En ek dink nie Garsfontein moet Linwood onderskat nie. Nee, ek sê saam met maar jou. ek dink gaan close wees. Hierdie gaan vir my een van die games van die week wees volgens my. Verseker. Die tweede ene daar is die parke te mekaar. Constantia Park en Lernes Park, ook bure van mekaar. Daar by af 'n bietjie. So Constantia Park, ek het die Lernes Park gesien by die Willie Leroux toernooi daarso. Ja. Paar seentjies wat uitgestaan, ek dink hulle gaan definitief naby in die Kruiweek span kom. Constantia Park het ek nou nog nie gesien nie. Het jy dalk 'n bietjie meer inligting? Dis nie twee spanne. Ek dink Lernes Park het 'n besonderse sterk span hierdie jaar. Ek ken die coaches van Constantia Park baie goed. Hulle is bekwame ouens, hulle is altyd 'n trick of twee. So ek dink as Lernes Park daar ingaan met daai wedstryd om te dink ek gaan net 'n bonuspunt vat en dit is daar dan dink ek kan hulle groot fout maak. So die Constantia Park kan jy nooit afskryf nie. Nee, definitief. Hulle kom met 'n ryk geskiedenis uit. Ja, soos hulle lees is standvastig en getrou. So hulle Joel altyd met baie groot passie vir daai rooi kat. Ja, nee, ek kan nie. Derde wedstryd van môre is Tygerpoort teen Wierda Park. Nou ek weet Wierda Park het laas jaar baie goed gedoen met al die afdelings. Is 'n fenominale skool. Waldo is nou die nuwe hoof daarso, het ek gesien in die week. So baie geluk Waldo, van ons kant af ook baie geluk. Maar nou speel jy teen jou ou skool. So dit gaan interessant wees. Ek kan nie wag vir hierdie ene nie. Ja. Dis presies dit. Ek dink Tygerpoort het 'n paar jaar terug ingeskuif van daai makroliga aan. En bo verwagting goed gedoen. En dis ook seker nou nie die regte Afrikaans om te gebruik bo verwagting nie, maar hulle is 'n groeiende skool. Ja. En hulle sit baie met 'n top coaches ook. En met Gavin Bailey en Loetsie wat daar coach by Wierda. Hulle is al ou honde en hulle weet hoe om moeilike games deur te trek. So, kyk, dit gaan 'n game van die ek dink jy het nou gesê Linwood Garsfontein, ek dink. Hierdie is ook ek het vergeet van die wat gebeur het tussenin. Maar 'n ding wat ek vir jou kan sê is dat ek op die laaste 3-4 jaar ons het laas jaar ook daaroor gepraat. Tygerpoort doen regtig moeite. Dis 'n skool wat opkom en ek dink hy gaan nog een van die top skole raak in Pretoria. Wierda Park het 'n konstante rugbyprogram wat deur die jare nou al goed is, né? So hulle masjien hardloop lekker. Hierdie is dalk 'n toekomstige finaal ook dalk of 'n semifinaal vorentoe te mekaar. Ja. So hulle gaan mekaar 'n bietjie boks en kyk hoe lyk die dinge. Maar ek sien uit na groot rugby so by die makroskool afdeling. Ons gaan 'n bietjie praat oor die ek wil net geraas sê. Ek dink wat ons 'n span wat ons nie moet afskryf nie. Is en op Spark. En ek dink hulle het 'n loslootjie vir môre aand. Maar dit is definitief 'n span. Nee, kyk, hierdie Spark is ook 'n paar. Hulle het grys toe gegaan hierdie jaar en hulle het ek dink en op Spark se rugby in geheel is aan die opwaartse kurwe en wat goed is vir Bloublou rugby, veral by die makros. So dit is al reeds 'n tawe liga. Die makroskole, dit gaan wat gebeur op die dag. Okay, nee. So al die games is moeilik om te sê wie uit en uit die gunsteling gaan wees want in daai liga
Dis die Willowonde, sterkte Linwood, julle eerste keer daar so. Ja. Dus as sê jy is nou daar so, dan moet jy jouself bewys. Dit gaan nie altyd maklik wees nie, maar van die uitdaging aan. Dan gaan ons oor na die afdeling 1 skole toe, né? Hulle het gisterand gespeel. Ja. Maar ons gaan net vir julle die bepaling sê en ons sal vir julle volgende week dan die tellings gee. Wie is die eerste wedstryd daar gewees? Stefanus Roos. Dus het Anton van Wouw gespeel. Stefanus Roos, dis nou my valley daar so. Ek het baie lank daar by Oorverkeer afrig en dit was een van my topskole daar gewees. Stefanus Roos is altyd moeilik. Daai seuns is altyd goed afgerig nommer 1. Ja. Anton van Wouw is ook hierso op bierskool hierso naby ons by Loftus. Hulle het daar seker 'n baie goeie groep gehad. Ek weet hoe lyk die span hierdie jaar nie, maar dis ook 'n lekker game tussen daai twee. Hulle is altyd goeie kompetisie vir mekaar. Definitief. Anton van Wouw se speel baie exciting brand, as ek nou Engels mag gebruik. Ja. So jy kan hulle nooit afskryf nie. Stefanus Roos het altyd hierdie fisiese pak. Fisies nee, kyk is maar die face, moet tot die dood, ja. Hulle staan vir die noorde. Ja. So ek weet nou self nie wat die uitslag was nie, maar ja, ek dink daai was 'n baie tappe game. Die A1 liga deur die bank met die 6 skole daar. Midstream College is of die odd-one out daar in terme van, maar ek dink hulle gaan ook hulle kan bring. Die tweede wedstryd daarvan gisterand. Dit was Midstream teen Wonderboom. Midstream Wonderboom, ook 'n span van die noorde en dis basies span van die suide, ja. Twee kompeterende skole daarso. Wonderboom is een van die groot skole daarso in die noorde. En Midstream is 'n opkomende skool. Ek dink daar word baie ywer daar by julle ook ingesit. Ek dink dit is 'n lekker interessante liga en dan sou nog 'n bepaling gewees. Manitoun Rooieskraal. So die ding is Rooieskraal het nou van die makro afgeskuif ja. Toe. En ek dink hulle is ook weer sterk op pad om te groei. En dit sou 'n interessante wedstryd gewees het om te kyk. Ek het nou baie vriende daarso by Menlo Park Laerskool en as jy kyk wat die laaste 10 maande gebeur het met die infrastrukture en die goedes wat gebeur by daai skool. En ek dink hulle skool het ook hulle getal het met 150 na 200 geklim. So daar's 'n plan. Ek weet die hoof daarso is baie dinamies. Ek gaan nou nie name noem want dan sal ek in moeilikheid kom. Maar 'n sterk groep mense agter hulle daarso. So dis 'n lekker afdeling daar. Ek kan nie wag om te sien hoe lyk die uitslae nie. Ons gaan vir julle die logs begin deurgee mense. Ons gaan vir julle die tellings deurgee. So sien uit daarna. Van hier van ons af van nou die blou af, ons gaan weer 'n breek vat en dan gaan ons dan die volgende twee afdelings toe. Sê ons baie dankie Hector, dankie vir jou en sterkte daar met al julle goeders. Jy moet dan weer hierdie jare kry, ek kan nie geniet die rus. Ek is baie bly om dit te gedoen het. Dankie dat jy gekom het. Alright, ons vat 'n breek. Goed gaan, Jari Blou.